Om 'n nuwe klank te leer. Kyk bietjie, wat se gebouwtjie sien jy alles hier op die skerm? Ja, dit is huisies. Huisies begin met 'n klankie. H. Sê saam met my, huisies. H. Kyk hoe lyk 'n h klankie. Sien jy hom daar? Dit is h vir huisie. Kom ons kyk of ons in hierdie bond agtergrond van die huisie nog 'n paar klankies wat soos die h lyk kan sien. Soek hom gou-gou. Daar pop hy op. 1. Daar's nog een. 2. Daar's nog een. 3. 4. Sien jy nog? Nee. Daar is 4 ekstra h klankies op die skermpie. Wil julle saam met my leer hoe om 'n h klankie te maak? Kom, let mooi op. Maatjies, kom ons kyk hoe sal ons 'n h klankie maak as ons hom in die lug en later in ons boeke skryf. Onthou julle nog ons maak ons klankies van bo af? En ons gaan ook nie ons vinger of ons potlood optel as ons 'n h klankie maak nie. Kyk wat maak die pyltjies. Eers gaan jy reguit af, dan gaan jy so halfpad op en dan maak jy 'n bakkie na regs. Kom, sit jou vinger saam met my op die groen sterretjie daar bo, want ons maak klankies van bo af. Dan gaan jy reguit af, volg die sterretjies. 1, 2, 3, 4. Dan gaan jy so halfpad op en jy maak 'n bakkie na regs. 1, 2, 3, 4, 5. Nommer 5 is ons rooi sterretjie. Hier kan jy stop. Dit is 'n h klankie wat jy gemaak het. Kom ons maak gou-gou weer een. Sit jou vingertjie bo op die groen sterretjie. Dan gaan ons af, halfpad op en 'n bakkie na regs tot jy die rooi sterretjie sien. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4, 5. Daar het jy 'n h klankie gemaak. Kom ons oefen om h klankies te maak saam met die musiek in die lig. Maatjies, kom ons maak 'n paar h klankies in die lig. Onthou ons maak van bo af ons klankies en onthou jy moenie jou vinger optel nie, né? Ons begin bo. Dan gaan ons reguit af. Dan gaan jy net so 'n stukkie terug en dan maak jy so bakkie of bruggie na die regterkant toe. Maak gou weer saam met my. Reguit af. So halfpad terug en 'n bakkie na regs. Kom, ons maak h klankies in die lug. Sit jou vingertjie bo, hier gaan ons. Kom nog eene. Af. Maatjies, ons is besig om te leer hoe om 'n h klankie te maak. Kom ons kyk watter woordjies begin met 'n h. Ek het die h klankie vir jou met rooi gemerk. Hand, haan, hen, hoed, hare, hoepel. Lees gou-gou saam met my. Hand, haan, hen, hoed, hare, hoepel. Julle is oulik.
Weet julle, daar is nou vir ons een speciale liedjie wat wacht, van Hansie die hond. Maat, ons het nou geleer hoe om een h-klankie in die lucht te skryf. En ons het geleer wat er woordjies begin met een h. Dat is nog baie ander woorde, julle weet dit nou. Maar ons kan net een paar op die skermpie sit. Is julle lus om een liedjie te sing van Hansie die hond? Hansie die hond bly in sy eie huisie. Ons noem dit een hondehok. Hansie kruip in sy hondehok, want hy wil 'n ijslike groot been gaan vreet. Kyk net die groot been waarvoor hy lus is, sien julle? Kom sing saam met my. Lekker, maats. Hallo, maats. Het julle net so lekker soos ek geleer van hy en Hansie die hond? Ek het gedink, ek gaan gauw om vir julle wys wie is my hondjie. Is julle net so lieve honde soos ek? Kyk, haar naam is Ayla. Hallo, Ayla. Hallo, sê hallo vir die maaikies. O, ek dink Ayla wil ook in haar honde opklim en haar been gaan vreet. Maaikies, ek sien julle volgende keer.